sick. Yeah, it's rare. Chuff chuff. Thank you.
Questa è ieri farchi. Dat zei, op 10 dagen subscribers. High five. Nog baie meer, mag er nog baie weer wees. Dankie vir elke ou wat kyk. Vir elke like. Elke subscribe. Share, baie baie dankie allemaal. Ons waardeer dit baie. Baie. Juffrik is daar by jou. Dankie. Ek gaan hier begin. Ek is so lief vir potato bake.
Is hy lekker? Ek gaan maar 'n stukkie kaas steel dan. Jy moet bacon saam vat. Dis ongelooflik lekker. En jy sê jy wil nie party daarby eet nie. Wil jy happie, boetie? Ja, papa. Proei hier so, boet, man. Okay. Dat is lekker. Wat doe? Nog hapje. Wat doe? Ja, die vlees is sjoe. Sjoe. Ja. Sjoe. Hapje. Goeie genade. Hierdie. Dit is my gunsteling manier van skaper. Dit is fenomenaal. Joe. Ons probeer 'n hapie varkie. Ja. Boekie. Wow. Die mosterd kom so mooi deur. Sjoe, dis lekker. Ek was skepties. Toe ek die mosterd sous net so geproe het, want toe brand hy my tong. Maar hy smel so lekker saam. Baie lekker. Ja, af. Nou nog 'n stukkie van hierdie rubbietjie vat. Stuk. Kom ons vat so 'n enetjie hier so. Kijk net hoe lekker sag is. Val uit mekaar uit. Goeie genade. Hierdie is fenomenaal. Ek kan hom nou regtig nie beter sien hê nie. Kyk hoe lekker staan hy. Crackling uit. Vlees en 'n bietjie groente. Baie lekker weer. Baie.